Goeiedag vrienden, voorreg voor mij om weer samen met jou te wees en te gesels oor Heilige Gees energie. En terwijl ons hier oor gesels het, ek die week gedink aan een fliek wat ik lang terug gekyk het, is gegrond op iets wat gebeur het. In die 80's het Larry, hulle het om herdoop Larry, een lawn chair, want hij het een van sy tuinstoelen gevat en een klomp helium gevulde ballonnen aan haar tuinstoel vastgemaakt. Hij het 15.000 voet in die lucht opgevlieg. Nou, baie jaren later het hulle die fliek gemaakt, Danny Deck Chair, en dit was nou nie baie goeie fliekie, maar was so snaakse lijnkie, toe hulle nou vir Danny vrou, wat het om besiel, om een klomp heliumballonne aan sy tuinstoel vast te maak en te vlieg, toe sê hy, welle, ou kan nou nie net rondsit nie, nee. Dit was voor mij baie snaaks. Maar die punt wat ik wil maken, as ek dink oor Heilige Gees energie, die enigste verschil tussen dit, wat daar gebeur het, en hierdie, is waarmee is het gevul? Waarmee is dit gevul? God wil mij en jou vul, ons menswees vul met Heilige Gees energie, wat ons menswees kan, soos ons in Engels sê, laat soar. En misschien is het vreemd om te denken aan menswees energie, ach, Heilige Gees energie, of vir ons menswees, maar van die begin af, die hele Nieuwe Testament praat oor energie, as dit beskryf wat God in ons aan die doen is. Ons het een hele reeks dagstukkies, 12 verse, daar is baie meer, dubbel, eindelijk trippel soveel Nieuwe Testament verse, waarna jy kan kyk met die woordje energie in. So as jy nie deel was van die dagstukkie reeks, kan jy gerust daarna kyk ook. Maar ons het gesien dat soveel keer word dit wat God in ons wil doen met energie beskryf. Bijvoorbeeld, Efesiërs 3 vers 20, aan hom wat mag het om te doen, ver bokant, pun intended, bokant, jy kan hoor vlieg as wat jy dink, bokant wat jy bid of dink, volgens die kracht wat in ons werk, letterlijk staan daar, volgens die kracht wat in ons geënergieer word, the power which is energized in us. God wil ons mens wees vol met energie. En die versie sê, bid en dink. Vandaag gaan ons praktisch in die tweede deel van die boodskap kyk, wat doen ek? Wat doen jy? Wat kan ons doen om te leven met die Heilige Gees as een bron van energie, wat ons mens wees laat vlieg? Hoe sê die profeet, hy wat op die Here wacht, kry nieuwe kracht, hy vaar op met vleuels soos die van die arend. Hoe doen ons dit? Wat doen ons? Maar net voor ons kom by die praktijk, kom ons bid en dank. Dink, kom ons dink dit wat oor ons nou al gesels het. Filippense 2 vers 13, God wat in julle werk om te wil sowel as om te werk, letterlijk staan daar, God is the energizer in you, both to will and to energize in order to fulfill his good pleasure. Na sy welbehae, en vrienden, as ons dink aan Godse welbehae, is dit nie een morele lysie, een klomp wette waarna ons moet voldoen nie. God is ons skepper, en wat vir hom wel behaaglik is, is dat ons die mense sal word, wat hy ons bedoel het om te wees. Hoe? God is the energizer. God is die een, wat in ons energieer, een wil en energie, om hom te behaag, om mens te wees, soos hy ons geskep het om te wees. Ons het ook gesels oor Paulus wat in een gebed sê dat diezelfde werking, energie wat in ons werk, was die werking, energie wat in Jesus gewerk het toe God om uit die doodheid opgewek het, laat sit het aan sy rechterhand in die hemele. Met ander woorde, diezelfde energie wat Jesus uit die doodheid opgewek het en hom koning, nie net van die huidige nie, maar selfs die toekomstige wêreld gemaak het, diezelfde energie is in ons. En dan bid Paulus, hy bid dat die Heilige Gees ons oë, ons binnenkant oë, die oë van ons verstand sal oopmaak. Ons het gesels oor die Heilige Gees is amper soos 'n teleskoop. Power to magnify, magnifying power. Die Heilige Gees kan ons oë oopmaak, hy kan ons help om met 'n bewustheid vervul te word. 'N bewustheid van wat? Paulus bid drie dinge. Die hoop van Godse roeping. Jy kan leven met de bewustheid dat God jou geroep het en dat daar hoop is, omdat hy 'n plan het. Die rijkdom van sy erfdeel. Jy het soveel geërf in Christus, soveel dinge. En God het daai dinge vir jou geskenk, dis jou erfdeel. En die Heilige Gees kan jou help om dit wat Jesus vir jou gedoen het,
in jou een werkelijkheid te maken. Jou help om met die erfdeel bewustelijk te leven, vervuld te wees met die leven wat God jou skenk in Christus. En dan die derde ding waarvoor Paulus bid, dat ons sal besef hoe uitnemend groot die kracht is wat in ons werk. Energize. Paulus bid hierdie dinge, omdat God deur sy gees iets vir die individu, vir jou wil doen met sy energie. Maar ook, omdat dit wat God in ons doen, deel is van een groter plan. Die groter plan is dat God alles in die hemel en op die aarde onder een hoof in Christus verenig. Maar dan in vers 11 sê Paulus, God laat alles uitwerk soos hy wil, soos hy homself voorgeneem het. Maar die uitwerk is weer een energiewoordjie. En ons het alweer gesels, met andere woorde, God wil nie mense beheer nie. God wil mense energieer, sodat dit wat hy wil, sy plan hier op aarde kan gebeur. God is nie een beheerende God nie. God is een energierende, een bemachtigende God. En vrienden, as ons oor al die dinge dink en bid, kan God nog meer as dit doen, volgens sy krag wat in ons ge-energize is. Bid en dink, nog meer kan God doen. Die woordje wat Paulus gebruik is hyper. Ek onthou toe ek een laaitie was laarskool, toe maak daar een hypermark in Belwel oop. Een hypermark, en toe ons die eerste keer daar instap toe, voel jy, jy weet nie wat jy aangaan. Hier is soveel meer van alles. God wil hyper meer doen, as wat ons kan bid of selfs dink. Maar ons moet bid en dink. Ons moet deelneem. Ons gaan nou praat oor prakties, wat doen ons? Maar kom ons, terwijl ons dink oor, God is the energizer. Diezelfde energie wat in ons werk is, die energie wat Jesus uit die dood uit opgewek het. En God laat alles uitwerk. Hy energieer ons vir dit wat hy wil doen in die wereld, wat meer is as wat ons kan bid of dink. Kom ons dink een bykie daarover en kom ons bid dan nou hierdie volgende gebed saam. Dis een lied. Ek wil vir ons een kers aansteek wat een symbool is. Van energie, van lig, van hitte, van Godse teenwoordigheid. En miskien het jy ook een kers daar by jou wat jy wil aansteek, dan is jy welkom. En as ons klaar aangesteek het, kom ons neem deel aan hierdie liedjie. Jy kan saam sing miskien, jy kan die woorde bid, jy kan net deelneem en reflekteer en daarna gesels ons prakties. Wat doen ek en jy om te lewe met die Heilige Gees as energiebron? Your spirit speaks, it moves in me, and I'm awakened to your love. You're drawing me unto my knees, and I'm astounded by your love, 'cause you spoke life into my lungs. You are the air I breathe, you are the air I breathe, and still you move inside of me. You are the song I sing, you are the song I sing. Inside of me,
and you are the song I sing. You are the song I sing. With every breath I breathe, with every song I sing, I wanna shout it out, Lord, I am listening to every word you speak. I'll go where you will lead, to love the least of these, my greatest suffering. And you spoke life into my lungs. You are the air I breathe. You are the air I breathe. And still you move inside of me. You are the song I sing. You are the song I sing. You spoke life into my lungs. God is ons skepper. Still, you move inside of me. God is ook nou die Heilige Gees wat op een nieuwe manier skep in ons levens. En hoe leef ons vanuit hierdie bron van Heilige Gees energie? Dit wat Jesus nou moontlik gemaakt het vir my en jou. Ons gaan nou praktische dinge na kyk. Wat ek en jy kan doen om uit die bron van Heilige Gees energie te leef. En ons gaan 6 dinge noem, en ja, dis baie, en miskien kan jy nou nie aan alles gelijk werk nie, maar kyk wat staan vir jou uit en begin dit oefen. In die 3de kwartaal gaan ons in diepte na elkeen van die 6 onderwerpe kyk. En terwyl ons oor hierdie onderwerpe praat, wil ek jou uitnooi om die woordjie vloei in gedagte te hou. Energie vloei mos, Heilige Gees vloei. Hoe bly ek in die Heilige Gees vloei, waarvan ek nou deel geword het, omdat ek in Christus is. Hoe leef ek vanuit hierdie vloei van die Heilige Gees? Die eerste ding is, vriende, ek en jy gaan die beheer van ons levens moet prys gee. Onthou, Christus is die hoof, en een van die betekenisse van daai woordjie hoof is bron. Die Heilige Gees as bron van energie kom van die bron Christus af. En vir my en jou, om met Christus te leef as hoof, as leier, moet ons die beheer van ons lewens prys gee. Nou hoor mooi, ons het hier oor gesels. Dit beteken nie ek gee die beheer van my lewe aan Jesus oor nie. Jesus wil my nie beheer nie. Hy wil my lei. Hy wil my energieer. Hy wil my leier wees. As ek Jesus Christus erken as koning en Here, moet ek onthou wat 'n tipe koning hy is. Hy is nie 'n koning wat beheer nie. Hy wil my lei, hy sê volg my. Maar vir my om Jesus te volg, moet ek die beheer van my lewe prys gee. Ek doen dit in beginsel, daar's tye in ons lewens, né? Waar ons besef die Here roep ons en ons neem 'n besluit om Jesus te volg, ons neem hom aan. Maar dis ook 'n elke dag commitment. En ek het die idee, die Heilige Gees energie wil my en jou vul, wil my en jou sterk maak, die vermoë gee om onsself te beheer, nie ons lewens nie, onsself, om onsself te vat en agter Jesus aan te loop. Dis die eerste ding, ons gaan moet die beheer van ons lewens prys gee, op 'n daaglikse basis. 'N tweede ding, as ons praat van Jesus as hoof, praat ons ook van die liggaam van Christus. Vriende, Heilige Gees energie, maak ons een liggaam, dis wat Paulus in 1 Korintiërs 12 sê, en in die liggaam werk Heilige Gees energie, dieselfde Heilige Gees, unieke gawes in elkeen van ons. So hoe word die Heilige Gees energie aan my oorgedra? Ook deur die Heilige Gees wat in vriende, in broers en susters werk, in die familie van Christus. Ek kan nie vanuit die bron van Heilige Gees energie leef sonne om in verbintenis te lewe met ander gelowiges nie. Ek weet dis nou moeilik. Ek weet ons moet nou kreatief wees en dinge op ander maniere doen, maar ons het nie 'n opsie nie. As ons wil leef vanuit Heilige Gees energie,
moet ons in verbintenis met ander gelowiges leer leef, sodat ek kan ontvang die Heilige Gees wat energie deur hulle laat werk, en sodat ek ook dit wat die Heilige Gees deur my werk, die energie wat gawes in my opwek en my talente gegee het, dat ek dit kan gee sodat ander mense opgebou kan word. As jy nog nie ons dagstukkie reeks oor Heilige Gees energie geluister het nie, nooi ek jou uit om dit ook te doen. Want in daai verse waarna ons kyk uit die Nuwe Testament, is daar ook 'n klomp van hierdie aspekte, ook wat die liggaam van Christus betref, ter sprake. 'N derde ding, jy kan self dink, as ons praat van bid of dink, dan is 'n manier hoe ek prakties met Heilige Gees energie leef, om 'n ritme te hê met die skrif en gebed. Die skrif, die hele skrif, sê Paulus, is deur God ingeasem, geïnspireer. As ek met die skrif besig is, is ek besig met Heilige Gees energie. Gebed, vriende, die eerste ding wat die Heilige Gees in my en in jou lewe doen, is om ons te oortuig dat Jesus die Here is en ons te help om te bid en te sê, Jesus, ek erken U, vergewe my sonde, ek neem U aan, ek wil U volg. Dis 'n gebed van die Heilige Gees in jou. Van toe af is die Heilige Gees energie biddend in jou. Dis wat hy doen en daarom sal jy dwars deur die hele Nuwe Testament sien. Gebed en Heilige Gees energie gaan hand aan hand. 'N vierde ding wat ek jou sal wil uitnooi is om jou dag op 'n ander manier aan te pak. Nie net as ek is nie meer in beheer van my lewe nie. Heilige Gees help my om my te beheer, sodat ek agter Jesus kan omvolg. Maar om jou dag so oor dit te dink, as jou dagboek besig is met beplanning, as jy besluite moet neem, waar jy ook al gaan in die dag, die Heilige Gees kan jou lei. En al die dinge waaroor ons nou gesels het, help my en jou om te besef dat daar 'n vloei van die Heilige Gees ook in ons dag is. In elke area, daar is nie 'n area in jou lewe wat nie nou onder Christus versoen is met God nie, waar die bron nie nou energie gee sodat dinge in lyn kan kom met sy koningskap nie. Alles is nou weer onder Jesus se heerskappy en daarom wil die Heilige Gees my en jou lei. Romeine 8 skryf Paulus, hulle wat deur die Heilige Gees gelei word, is kinders van God. Heilige Gees energie, Heilige Gees vloei, Heilige Gees leiding elke dag. Pak jou dag so aan. Vra die Here vir sy raad, vir sy insigte. Vra hom as jy besluite moet neem. Ken hom in al jou weë. Ons sing mos daai liedjie van hoe klein af al, né? Ken hom in al jou weë en hy sal jou paaie gelyk maak. Pak jou dag aan met die leiding, met die vertroue dat die Heilige Gees jou gaan lei en jy gaan sien jy leef vanuit die bron van Heilige Gees energie. 'N vyfde ding net vinnig noem. Dink gou 'n bietjie aan God as skepper. Hoe ongelooflik of gelooflik eintlik generous, vrygewig hy was deur sy hele skepping, né? Dink aan Jesus, hoe geweldig vrygewig hy was met sy lewe en dan sien jy iets van die aard van Heilige Gees energie. En daarom een van die maniere om in die Heilige Gees energie te leef is om 'n generous lewe. Ekskuus, vrygewig klink vir my so net na gelding. 'N generous lewe te kweek. Vrygewig wat my tyd, my energie betref, my vermoëns, my betrokkenheid, wat ook al, ek gee. Ek is vrygewig, want God se energie, God se aard is vrygewigheid. Kom ons sê dit soos die Bybel dit sê. Liefde. God se energie is liefde, want hy is liefde. En dan 'n laaste ding, ons het al baie oor gesels, in Christus het daar 'n ou manier tot 'n einde gekom, 'n ou manier van mens wees. Adam se ras is dood, en toe Jesus uit die dood het opstaan, toe staan daar 'n nuwe ras op, 'n Jesus ras. En ras is nou nie van nie, ek praat van spesie, né? 'N Jesus ras. En ek en jy is nou in Christus, dood vir sonde, lewendig vir God. Om daai lewe elke dag te lewe. Om dinge wat nie in my lewe is nie af te lê met die hulp van die Heilige Gees en om dinge wat nou moontlik is wat Jesus my met my wil deel, nuwe karakters of 'n nuwe karakter, nuwe gewoontes om dit aan te leer, om elke dag met ander woorde die mens te word wat Jesus my roep om te word. Om daai lewe te leef is 'n lewe in die vloei van die energie van die Heilige Gees. Want die Heilige Gees vat dit wat Jesus deur sy dood en deur sy opstanding bereik het en hy maak dit 'n werklikheid in ons. 6 punte.
Ek vermoed baie mense twyfel. En daarom vra baie mense, het ek die Gees? Hoe weet ek ek het die Heilige Gees? Daarom gaan baie mense van ervaring na ervaring na ervaring, omdat hulle net weer bevestiging soek, die Gees is in my. Ek vermoed daai dinge gebeur, omdat ons nie prakties leer leef het met die Heilige Gees as energiebron nie. En hierdie 6 dinge kan my en jou regtig help. Want as jy in Jesus glo, is jy verbind aan die hoof. En uit die hoof uit vloei hierdie energie om jou lewe te vul, sodat jy kan vlieg ver bokant wat jy bid of selfs dink. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die groot geskenk van die Heilige Gees energie in ons lewens, dat U ons in staat stel om die mense te wees wat U ons bedoel het om te wees. En dankie ook vir praktiese dinge wat ons kan doen, wat ons Here Jesus in U lewe sien. En ons bid dat U vir ons deur U Heilige Gees energie sal help om hierdie dinge te doen, sodat ons kan leef vanuit die bron wat U vir ons tot ons beskikking stel, die bron van U Gees, U energie. Ons dankie en ons bid dit in die naam van Jesus. Ons bid ook vir U seën op gesprekke wat nou gaan volg. En dat die Heilige Gees energie ons ook sal lei en dinge tot stand sal bring in ons. Ons sal energize ook die gesprekke tot eer van die naam van Jesus. Amen. Ek dink almal gaan saam met my stem as ek sê dat om Bybel te lees is belangrik. Om daaroor te reflekteer, dit wat jy gelees het is baie belangrik. Om te bid daaroor is belangrik. Om te luister na boodskappe, om 'n beter verstaan te kry, dit is belangrik. Maar ek het nou gevind die afgelope tyd, dat wanneer ek met iemand gesels en ek actually hoor wat ek sê nadat ek iets gelees het, is daar waar ek eintlik hoor, o, dit weet ek en hieroor wonder ek nog en ek het dalk definitief 'n vraag. So as jy nou nog nie iewers gekom het waar jy iets sê wat jy gelees het, vir iemand vertel daarvan en dan hoor o, jy het nog 'n vraag of hoor hier het ek al gegroei, hierdie weet ek goed nie. Dan is jy nog nie in gesprekke nie en dan is dit waarna toe ek jou weer hierdie week wil uitnooi. En ek het so ook vandag vir Gerard en vir Marius genooi om met my te kom gesels en ons wil sommer net 'n gesprek hê oor die paar boodskappe van die afgelope week. Ons wil bietjie gesels oor die Heilige Gees energie. Ek dink soos wat almal seker kan besef is dat om 'n gesprek soos hierdie op te neem nie sommer net gebeur nie. 'N Mens moet 'n bietjie voorbereiding doen. So ons praat voordat ons hierdie opname doen, gesels ons 'n bietjie oor wat sou die punte wees waaroor ons moet gesels. En vanoggend toe ons hier kom en Alfredo is besig om die kameras op te stel, toe besef ons maar ons wil nie noodwendig by daai voorbereide punte bly nie. Ons wil 'n bietjie van ons persoonlike gedeeltes en ons persoonlike lewe en ons persoonlike gevoel is wat ons met almal wil deel. So ek nooi julle om deel te wees van ons gesprek vanoggend. En Gerard, ek wil sommer vir jou vra, wat wil jy vanoggend met ons deel? Ek wil aansluit by wat jy reg in die begin gesê het, dat daar 'n individuele pad is, Bybel lees, bid, reflekteer, baie belangrik. En uit die aard van wat ek doen in die span en in die gemeente, doen ek dit baie, want ek moet die boodskap bring. Maar wat ek gevind het is, as ek nie daaroor gesels nie, dis een ding om te preek, is 'n ander ding om te gesels, dan groei my verstaan nie, ek groei nie. So ek sal graag daai twee aan mekaar wil koppel. Jy kan nie net 'n individuele reis hê nie, maar jy kan ook nie net 'n groepsreis hê nie. Jy kan nie net opdaag by 'n gesprek nie. Wanneer al twee daai gebeur, dis wat ek in my lewe sien, dan is daar 'n groei. Nie groei net in verstaan nie, maar groei in die sin van ek wil dinge anders begin doen. So daai individu en groep saam. Ja, definitief. En ek het ook al agtergekom in groepe. Partykeer as ek 'n vraag vra wat amper vir my voel asof dit nou 'n stupid vraag is, dan is dit asof iemand anders dan sê, maar ek het ook al oor gewonder. So dit help iemand anders. Dit help iemand anders. Ja. En so dit maak nie eintlik saak hoeveel gesprekke jy al in was of hoeveel keer jy gesels is of wat jy alles weet of wat ook al nie of eintlik eers wat 'n ouderdom jy is nie. Jy het nou baie met jonger mense te doen. Ja, verseker. En ek wil amper sê ek voel bietjie skuldig toe ons in ons gesprek voor die tyd was, want dit is asof ek net nie heeltemal engaged het met die reeks van die begin af weet. Soos ek het gevra, is dit werklik vir my relevant? Ek het gesels met iemand en met daardie persoon gepraat oor man identiteitskrisis en addictions en allerhande klomp verskillende goed. En ek sit met hierdie in die een hand en Heilige Gees energie en ek sê,
Ons moet mos nie oor dit praat nie, ons moet praat oor hierdie goeders. Hierdie dis nie relevant tot hierdie nie. Totdat ons week 2 en 3 gaan en ek begin werklik luister, kom tot die besef dat die Heilige Gees energie, Jesus se energie deur ons help, ons lei ons en daarom is dit deel van alles. Dit speel als weer terug op na Jesus toe. So dit is alles. Dit lei, dit inform alles, dit lei, ons kan geguide word daardeur, dan is dit so relevant in addiction. Dit is relevant in my krisis van menswees, dit is relevant in die pyn wat ek elke dag ervaar. Dit is nie net iets wat ons kan los nie, en dan maak ouderdom regtig nie saak nie, het gaan oor hoe ons engage en besef dat Jesus se energie, die Heilige Gees energie, werklik die behoefte het om saam met ons oral te wees. En as ek mag inchip, Arien, ek dink baie keer het ons 'n kerkomgewing geskep met ervaringe en ons koppel dit aan die Heilige Gees. En dan word daar 'n maandag sonderdag skeiding. En eintlik dis die Skepper Gees. Dis God wat geskep het wat nou herskep. So hy blaas nuwe asem in ons menswees in. So dit behoort relevant te wees, maar ek vind myself maklik om oor Heilige Gees energie te praat, as ons praat oor kerkgoed, preek en Bybel en so, maar daar's 'n boksie vir dit, en eintlik is dit die Heilige Gees, daar's nie boksies nie, hy wil met sy energie ons help in alles. Ja, weet jy wat's nog 'n kerkding? Woorde. Ja. Daar is so baie kerkwoorde, ja. Woorde wat, eintlik, dis al waar jy dit hoor, is by die kerk. Ja. En vir my persoonlik is woorde so ontsettend belangrik, want die oomblik wat jy 'n ding partykeer lees of hoor en is moeilik, jy verstaan dit nie regtig nie, so jy spandeer miskien tyd met daai ding en wanneer jy by die punt kom waar jy dit self jou eie woorde kan gee, weet jy, kan self praat en sê, hoorie, maar hierdie is wat ek het wil noem, hier is hoe ek het wil verstaan. Dit is vir my by daai plek ook waar jy tot 'n beter verstaan kom, hoe jy anders kan dink daaroor. So woorde is vir my ook nogal 'n groot ding. En as ek dink aan die 6 praktiese punte, weet, bid en Bybel is individueel, maar 'n gemeente. En as jy in 'n gemeente kan praat, dit wat jy nou sê, ek vind myself woorde gebruik waarna ek nie vreeslik gedink het nie, en dan word dit iets. Soos ek het nou agtergekom, daar's 'n vloei in gesprekke. Maar as die Heilige Gees energie dan nou in ons aan die werk is, dan het die Heilige Gees energie mos nou met ons gesprekke te doen en om dan te dink, okay, hoe kan ek saam met die Heilige Gees vloei? Ja, waar gaan hierdie nou heen? Waar gaan hierdie heen? Waartoe wil hy ons lei? Wat se ontdekkings? So ek gebruik die woordjie vloei en nou help dit my. So presies wat jy nou sê. Ja, so 'n mens met eintlik en dit is waar jy dit eintlik agterkom, nê, is in gesprekke. Ja. Want jy verwoord mos nou nie noodwendig vir jouself 'n ding altyd nie. Ja. Dit is eintlik maar wanneer jy by mense kom en jy wil nou verduidelik wat het jy nou gesien of so, dan maak dit eintlik meer sin. Ja. So daai uitnodiging bly dan van ons af ook aan elkeen is om daai gesprekke aan die gang te hou. Moenie dat dit net iets is wat hierso by jou sit nie, maar deel dit met mense. Ons sê gereeld dat jou Sondag geloof en jou Maandag lewe by mekaar moet kom, maar soos Gerard sê, dit is nie reg nie. Ons besef die Heilige Gees energie maak daai ons week. Ja. Laat die Heilige Gees energie ons hele week sal kan oorvat, oorneem, lei, teenwoordig wees. Ja. Ja, en ek sal definitief weer sê, soos wat ek altyd sê, jy moet nie bang wees vir gesprekke nie. Hê daai gesprekke, hou die gesprekke lewendig. Ons het nou so 'n lekker 4 weke agter die rug gehad. Ek was by soveel gesprekke betrokke geweest en dit was my ongelooflik lekker om te hoor wat almal dink en almal sê en 'n heeltemal 'n ander verstaan, heeltemal 'n ander woorde wat ek gehoor het as wat ek voorheen oor gedink het. So ja, my uitnodiging staan, as jy deel wil wees van 'n gesprek, asseblief kontak my. Miskien kan ek vir jou in 'n groep sit waar jy ook lekker saam kan gesels. En dan gesels ons definitief weer verder.